En al die pad afbeweeg tot ongeveer in hierdie omgewing, toe weggeswaai en baie wyd omgeloop, en van die ooste kant af het ons die gebied genader tot daar, tot in hierdie kol, dis waar ons oplegposisie deur die dag was. Ons het ons tyd daar deurgebring en die hele dag het ons beweging van FAPLA soldate in die omgewing gehad. Dis interessant dat ek ongeveer 2 jaar terug per e-pos in kennis gestel is van 'n persoon wat daar gewerk het, wat gesê het daar was geen sekuriteit, geen sekuriteitsmaatreëls rondom hierdie installasie nie. En 2 weke voordat ons hierdie aanval gedoen het, toe was daar ewe skielik baie wagte ontplooi rondom die installasie, maar ook in die gebied rondom die